hier op aarde. Verhaal my Here is hier so vas, my Vader. Dat u werk volbring kan word, my Here. Waarmee ons besig is met die 70 Vrydag, my Here. O, God sien elke hand, my Here. Seën wat hulle geneem het. Dat dit in die naam van die Seun en die Heilige Gees. Amen. Luja. Luja. Amen. De kansen, alsjeblieft. Ja, ik wil voor jullie zeggen dankie. You have something to say? Nog iets lang. Choir and YMG. Itsho bana batle. Gemeente van die Here, ons het aan die ene van ons diens gekom. Ons wil net vra dat mense wat in die diens is, aan die woord gehoor het en belangstel om organisaties te wees, die Wesley Guild, die YMG, die Poor, die Prelikers, of net leierskap van die kerk. As daar van julle is wat belangstel, kan u dit asseblief vir ons in naam doen. Ons het kan neerspreek en weet waar we die inval, die programma's, met die WA, met die Wesley Guild, met die Poor, ook zelf kan gestaan kan zien nog die ingeskreven werd, of die kind nog die ingeskreven werd. Het ons enige sinds zulke mensen wat belangstel om in die kerk een grote rol te spelen. Wat heb je gezegd? Je hebt gehoord. Wat heb je gezegd? Je hebt gehoord. Ja. Oh, je hebt niet gehoord. Ja. Je hebt zoekatol. Wat heb je? Je hebt zoekatol. Itla kayo. Vamos
mag gewoon geen groot Here, baie dankie vir Here dat u roepstem uit is gaan vir Here. Dat daar mense is wat antwoord gee, Here, Jesus. Want u sê, Here, stuur vir my dat ek nie deur. Here, hier is die kinders van die zorg, Here. Beskerm hulle vir Satan met Vader. Here, van die boose maak, van die boose gees af, Here. Here, hulle is nou losgemaak. En daarom vrouwens, hulle is al reeds vergewe vandag by Heiland. Hulle sê, Here, gebruik ons in u diens, Here. Plaas ons saam met enige ete, Here. Ons is beskikbaar. Here, wat u sê, my oes is ryk, maar die arbeiders is. Here, hier is die arbeiders, Here. Here, gee vir hulle krag, dat hulle nie moeg gaan word nie. Here, wat hierdie gemeente aan die leierskap van die kerk, hulle hande omhoog sal hou, Here. Dat hulle nie moederloos sal raak nie. Here, dat sal slaap en stoot is, Here. Maar ons vraag dat we ter nederigheid en gehoorzaamheid, Here. Wanneer hulle getik word, Here, dat hulle nie moeg sal word. Seën vir hulle in die naam van Jesus. Luja. Yeah.
baie dankie dat u naar ons dienst gekomen bent om samen met ons op Golgotha te gaan eren. Ja, man. En zien hoe Jezus zijn laatste asem laat. En die predikers willen ons baie dankie. Ons zien die het baie hard gewerkt. Is altijd onze stad maken. Hoe maak jij die op dit was hier? Allemaal wat samen Hey, op dit. Ons hebben hier baie dankie. En dan hier vandaan aan die predikers en hulle is En de koor. metgestel. When I reach when for the preacher and the preachers that came with their families, they can go with their families to the other side. On safety, Maya. Dynamo.
going to share the grace. As ons die genade gaan ontvang, Phuthego ya Modimo e tla ema ka maoto. gemeente gaan staan op hulle voete. Procession e boele morago bete. Recession. Die proces van een weer. Le ntse le eme jwalo ka maoto. Le seke la phuthunyahane. Le ema fela yalo up until bareki bana ba fella kwa ntle, then you move. Niemand kan, almal moet rustig staan, dat ben je veel lekker gaan even weer, zoals het proces begint het. Let us all share grace. Let us share grace in Afrikaans. En noma Gemeenschap van de Heilige Geest. Zijn met ons allemaal van nu af tot een eeuwigheid. Amen. Ik wil eens in de lijn. Ik wil eens in de lijn.